We glorify the name of Jesus. My soul, the source of loot, daar's hoop vir my, in Jesus' bloed, met skuld bevlek. Toch weet ek dit, een druppel maak so sneeuw my werk. Een druppel bloed kan red my siel, maak my gewoon de hart weer hier. Sy genade vir my gestort op Golgotha, wel van sy hand de voete en sy vloei, daar is troon van het bloed vir my, maar net een druppel sal voldoen, en hier die hele wereld sy skuld versoen. Een druppel siel, maak my gewoon de hart weer heel, een druppel bloed en sy genade vir my gestort op God. Surely someday
I believe that this Christ was slain on the cross. He has the power to change lives today. For he changed me completely. A new life is mine. That is why by the cross diens hou. Staan hier voor en ek vra, Here, sal ek bedien wat U vir my gegee het om te bedien vanmôre. Ja, Heilige Gees lei my en sê, bedien wat ek gegee het. En toe ek besef na diens soos vanmôre, kan ek besef waar die woord vandaan kom. Dit reën alweer. Amen. Die seëninge van die Here. Ek gaan my probeer kort hou. Maar ek wil hê na vanmôre se diens, wil ek hê dat jy moet huis toe gaan en jy moet gaan bid dat die Heilige Gees dit wat ek vanmôre wil bedien, vir jou sal oopmaak. Toe die Here ons gebou toe stuur en ek gaan bid, en ek wag op die Here vir 'n woord, stuur my gebou toe met een opdrag, dat hy wil die altare weer optel, sodat sy vuur kan val. En hierdie week raak die Heilige Gees met my besig, met hierdie een skrif, ek gaan my so kort as moontlik hou vanmôre. 1 Tessalonisense 5 vers 19, skryf hier die woorde, my sien jy met my help soveel as wat jy kan, my skat. Hy sê, blus die gees
nie uit nie. Die engel sê, do not quench or suppress or subdue the Holy Spirit. Moet nie my gees blus nie. Paulus skryf aan die gemeente in Thessalonicense en hy vermaan hulle om nie die gees van God te blus nie. Om sy gees te blus, ek haas my, want ek wil by die kern uitkom vanmôre. Om die gees van die Here te blus beteken om sy gees te onderdruk. Met ander woorde, wanneer jy nie die gees van die Here toelaat, en ek wil vanmôre die kring baie nou trek, en ek wil praat in context van die gemeente, is jy onderdruk die gees van God, as jy hom nie toelaat om te werk of te beweeg soos wat hy wil nie. Vanmôre toe ons die instap, wil ek hê dat jy moet verstaan die orde in die huis van God. Is dit nie my wil nie, dit is sy wil, dis nie wat ek wil doen nie, dit is wat hy wil doen, en dis wat gebeur het vanmôre. Maar jy onderdruk die gees van God, as jy hom nie toelaat om te beweeg en te werk, soos wat hy wil nie. Hoe ek met my haas vanmôre. Jy onderdruk die gees van die Here, as jy net 'n gedeelte of 'n mate, die engel sê 'n portion, as jy net 'n gedeelte van die Heilige Gees verwelkom. En dit is die tendens vandag, sekere dinge van die Heilige Gees is aanvaarbaar, ander dinge is nie meer aanvaarbaar vandag nie. Dit is my standpunt vanmôre, soos wat ek glo, dat ek verwelkom die Heilige Gees in totaliteit om te beweeg en te werk soos wat hy wil. Die laaste betekenis van om die Gees van God te onderdruk, is bloot dit, is wanneer jy die Gees van God keer, of die vuur van die Heilige Gees keer om te versprei. Jy keer dit. Daai alleen is 'n preek op sy eie, maar die meeste mense vandag, ons is mos nou net 'n Pinksterfamilie hier, so ek kan mos maar reguit praat vanmôre. Die meeste mense vandag is maar skaam vir Pinkster. Die meeste mense is maar skaam vir 'n geraas van soos vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, vir die wêreld daar buite klink dit dalk na 'n geraas, maar vir ons wat dit ken, weet, dis die krag van die Heilige Gees waarin ons oorwinning lê. Glory to God. Om die gees van God, ek wou eintlik gehad het een van die jongmens mens my emmer gebring het, maar toe maar. Om die gees van God te onderdruk, as jy dit gaan opsoek in die letterlijke vertaling, beteken dit letterlijk om my emmer vol water te vat en dit op 'n vuur te gooi. En dit is wat baie mense vandag, en ek kan verstaan, hoekom die Here my lei met 'n woord soos die na dien soos vanoggend toe, en dit is wat vandag gebeur, mense wil die vuur van die Heilige Gees blus, hulle vat letterlik 'n emmer vol water, en hulle gooi dit daarop. En dit is precies, ek gaan jou die geskiedenis les spaar, maar dit is precies wat gebeur het, in die gemeente van Thessalonicense. Hulle het begin as 'n gemeente, waar die vuur van die Heilige Gees op die altaar gebrand het. Ken julle sulke gemeentes? Hulle het begin as 'n gemeente wat die krag van God geken het. En weens baie omstandighede, hoofsaaklik maar die politieke omstandighede, van daardie tyd het hulle ook op 'n punt gekom waar die Gees van God nie meer welkom was in hulle midde nie. Glory to God. En jy weet dat terwyl ek besig raak met hierdie gedeelte en ek wens dat jy weet vir 'n paar oomblikke kan voel die beklemming wat op my hart lê, dat hoeveel gemeentes en hoeveel mense is vandag precies op dieselfde plek as Thessalonicense, op 'n plek waar die Gees van God op 'n tyd welkom was, waar die Gees van God op 'n tyd gewerk het, maar waar die Gees van God nie meer welkom is nie. Glory to God, ek net nou voor die dienst het ek vir Leon gesê, 20 Oktober maand is 'n maand waar die Here gaan praat, en ek wil vanavond vir jou, vanmorgen vir jou sê, ons beweeg in die tyd in, waar die Here sy altare gaan optel, sodat die vuur en die krag van die Heilige Gees weer kan val.
Pinkster is niet dood nie. Pinkster is niet dood nie. Die Heere sorg altijd dat daar een oorblijfsel is. Die Heere sorg altijd, there will always be a remnant, mense wat die fakkel van die Heilige Geest sal voor en toe dra. Sjoe, ek wil my haas, maar hier is so'n salding om te bedien vanmorgen. Glory to God, David bid. David bid en hy bid in die woorde, my eie woorde. Hy sê, Here, ek voel ook so. Hy sê, Here, vat alles. U kan alles vat. Hy sê, Here, maar neem nooit die Heilige Gees van my af weg. Nee, want sonder die Gees is ek niks. Ek het vanmorgen een woord en ek het gesê, ek wil baie regheid praat vanmorgen. Ek praat vanmorgen met Grabouw aanbiddingscentrum. Ek wil vir julle sê vanmorgen, ons kan nie bekostigen om die Gees van die Here te verloor nie, want sonder die Gees van God is ons niks. Is ons niks. Sonder die salving van die Heilige Gees, sonder die gawes wat opereren, volgens sonder die kracht wat manifesteren, is ons ook maar net bakstene en klip soos duisende ander. Neem nooit die Heilige Gees van ons af weg nie. Jesus, hoe ek wens ek een tyd gehad vanmorgen, maar ek is bewus van sy teenwoordigheid. Jesus het die werkelijkheid, die Seun van God, het die werkelijkheid van die Heilige Gees so erken. Hy het dit so erken, dat hy vir sy disciples gesê het, dit is vir julle voordelig, dat ek weggaan, sodat julle die Heilige Gees by julle kan hê. As Jesus dit gesê het, hoeveel te meer moet ek en jy dit aangryp vanmorgen? Halleluja, ek wil net sien vanmorgen, as jy lief is vir die Heilige Gees, wil jy net jou hand opsteek en sê, Here, dankie vanmorgen vir die soete teenwoordigheid van die Heilige Gees nie. Oeh, glory to God, glory to God, ek weet, dit is nou nie een David gooi vir Goliath boodskap nie. Dit is vir aan een sondag, maar die Here wil inspreek vanmorgen in ons levens is. Efesiërs 4:32 skryf in die woorde, hy sê, bedroef nie die Heilige Gees nie. Ek wil my opinie gee, nie die van die denominatie nie, nie die van die bestuur nie, want ek het nie met hulle uitgeklaar nie, my opinie vanmorgen. En ek wil vir jou sê vanmorgen, ek glo met my hele hart, as jy sensitief is vir die Heilige Gees, en jy verstaan wat ek bedoel, ek glo met my hele hart, dat dit is een aanstoot vir die Heilige Gees, as hy wil werken, en hy wil ontmoeten, en hy wil opliggen, maar sy gees word geblus. Ek glo dit is aanstoot vir die Heilige Gees. Ek sal nie die dier in my broer, of my sister, of my aardse pa, sy gezicht toemaak nie, maar hoe vreemd is dit vandag, hoe mense die kerkdeure toemaak vir die Heilige Gees. Van die program het belangriker geraak as die Heilige Gees. Ek glo dit is aanstoot vir die Heilige Gees. Ek glo dit is aanstoot vir die Heilige Gees. As daar net sekere eienskappe of aspekte, want ek praat met respect, ek praat van die Heilige Gees, so ek weet nie precies om my te artikuleer nie, maar julle sal verstaan wat ek bedoel. Ek glo dit is 'n aanstoot vir die Heilige Gees, as daar net sekere aspekte van die Heilige Gees toegelaat word in die diens. By hoeveel bijeenkomst het ek al gesit, dan open hulle met die gebed en dan bid hulle, so die mooiste gebed en ek kritiseer hulle nie. Elke stap sy eie pad met God, en elke leier sal self voor die Here staan. En dan bid hulle in die prachtige gebed, dan bid hulle, Heilige Gees kom werk, Heilige Gees kom ontmoeten, maar in hulle harte voel hulle, ach, as die gawes moet nou net nie vandag begin te werk nie, hoe iemand moet nou net nie tale praat nie, iemand moet nog net nie begin koordans nie, iemand moet nog net nie begin profeteer nie, want dit is avonteer mense vandag. Ek glo dit is aanstoot vir die Heilige Gees.
En ek bid baie keer, ek leef voor die Heere, vra Heere, ek weet nie precies hoe, en waar, of wat ook al nie, maar Heere, help vanmorgen, glory to God, dat die Heilige Gees in totaliteit sal welkom wees, en in die vergaderinge, dat ons die weer sal herken, en die kracht van die opstanding. Glory to God, is julle nog met my vanmorgen, is het bietjie ernstig volgend? Sal ek het vertel? Kom ons gaan eers aan. Ek glo daar is sekere dinge. Van die laaste, ek is een Pinkster seun, ek is een Pinkster groot geword. Ek het onder die kerk prambank het ek groot geword, ek het nooit die diens gemis nie. Werk vir die Here van het ek 15 is al wat ek ken is kerk en plaas. Ek is thuis in die kerk en ek is thuis op die plaas. Een teerpad maak my nog bang, ek kom nou reg. Ek sien gewoond aan die ding soos die straat lig en die hond wat blaf nie. Ek soek die jakkals en die hyenas. Glory to God. Maar daar is sekere goed en ek wil net hê, dat julle my nou vir die volgende 10 minute, asjeblief, moet reg verstaan. Voor jy kwaad raak vir my, kom praat eers met my. Voor jy kwaad raak met my, kom praat eers met my. Maar daar is sekere goed wat gebeur het, die laaste paar jaar, en is nie, ek praat nie, ek kom van hierdie gemeente nie, ek is nou in die algemeen. Daar is sekere goed wat gebeur het, wat die vuur van die Heilige Gees, of die werking van die Heilige Gees, geblus het. Ek wil net aan so vuur vinnig aanraak. Ek het nog 20 minute. Die eerste wat gebeur het, dat op een stadium, het hulle die kerk begin moderniseer. En hulle het gedoen in die context van vernieuwing. En nou moet jy my gauw mooi verstaan. Daar is sekere goed wat moes verander. Daar is sekere goed wat moes regkom. Ek is nou nie by die goed wat hulle jare terug op die kerkraadsvergaderings mee beklei het. Ek is verby dit. Ek verstaan die goed. Maar ek wil hê jy met een ding verstaan vanmorgen. Jy kan nie die woord van God vernieuwe nie. Jy kan nie die woord van God vernieuwe nie. Hy is gister, hy is vandag, tot in alle eeuwigheid is hy diezelfde. En met ander woorde, dit is net logisch, as God gister en vandag tot in alle eeuwigheid diezelfde is, is sy woord gister en vandag en dit alle eeuwigheid ook diezelfde. En geen mens mag waag om uit Godse woord uit te haal of van Godse woord by te voeg nie. Jy kan nie die woord van God vernieuwe nie. Ek bid baie keer, dat die Heere my die ouwens wat die Bybelse koorkoord vertaal, dat die Heere hulle maar sal kraag gee en sal hulp gee, want hulle gaan het nodig hê. Christenskap is dynamies, Christenskap is nie stagnant nie. En sekerlik verander dinge vooral in, dit is fyn met my, maar die kernwaarhede van Godse woord kan jy nie aanpas nie. En wat gebeur het? Wat gebeur het? Hoe meer hulle die kerk vernieuwe het, hoe meer het die gees van God uit die kerk uit beweeg. En later het jy sien dat jy sien dit reg oor die wereld, en later het jy uitgekom by jou plek met die kerk vol mense, maar hulle die kracht en die saldat van die Heilige Gees het hulle verloor. Jy kan nie die Heilige Gees vernieuwe nie, ons is nie veronderstel om hom te indoctrineer nie, hy is die een wat ons leer en lei. Jouwens, Ek gaan nie eers begin vanmorgen nie. Ek loop in een winkelcentrum, ek en my vrou. Met die ongeduldig raak ek het nog een kwartier. Ek en my vrou loop in een winkelcentrum en daar kom hy my roep, dis pastoor na ons toe. Hy ken ons. Gesien een pastoor in Suid-Afrika, ek sal nooit sy naam noem nie. Want hy het my vertrou daar die dag. En hy kom praat met my, 'n groot man. Hy het op die van die prominentste kansels in Suid-Afrika het hy gestaan. Hy kom na my toe en die trane lees so op sy wange. Hy sê vir my in my woord, hy vat my so, want hy is so
groter as ek. Hy vat my so, hy sê, o seun, hy sê, o net wat jy het. Hy sê vir my, ek het alles, het ek oorboord gegooi, ek het alles laat gaan. Hy vertel vir my, hy sit in een kerk, sondag na sondag, geestelik honger. Hy sê vir my, o seun, hulle preek diezelfde 5 boodskappe oor en oor en oor. Hulle lees dit aan een ander tekst uit. Hy sê vir my, en my siel is honger. Hoor my vanmorgen, as die gees van God by die dier uit is, dan raak Godse volk honger. Dan wanneer Godse huis een vertooning en een aanbieding begin raak, want as jy nie Godse geest mee het nie, wat moet die mense daar kom maak? Ek moet aangaan of ek gaan in die moeilikheid kom. Hulle die geest van God uit die kerk uit vernieuwe. Maar ek dank die Heere, die geest van God is bezig om terug te kom, want manne en vrouwe reg oor die land is weer bezig om hulle knie te buig. Volgende ding wat gebeur het, en dit het so handig gevat met die vernieuwing. Ek sê vernieuwing net in een rechte context, ek weet dit is een verskrikkelijke sensitieve woord in Pinkster, so verstaan my net reg as ek praat van vernieuwing. Die tweede ding wat gebeur het, is dat heiligmaking het by die deur uit verdwijn. Hebreërs 12:14, jaag die vrede na en die heiligmaking, waar sonder niemand God sal sien nie. 1 Tessalonisense 4:7 begin, hy sê, dit is die wil van God oor julle heiligmaking. Dan skryf hy in vers 8, hy sê, want die wat dit verwerp, verwerp nie een mens nie, maar hy verwerp God wat het ingestel het. Wij sien, want die Heere het een verwachting dat sy volk gaan heilig wees. Wat ek wil vir jou sê vanmorgen, ek gee nie om wat preek, hierdie moderne predikers nie, hoor my vanmorgen, die mantel van die Heilige Gees, lê nie op enige een se skouers nie. Het kost een prijs, om die salving van die Heilige Gees, op jou leven te hee. Ha seker goed wat ek doen, wou het hy gesê, maar gaan het nou sê, ha seker goed wat ek doen, en ha seker goed wat ek nie doen nie, wat die Heilige Gees my lei, wat hy van my verwag, om sy teenwoordigheid op my leven te hê. Jy sê, nou was die tyd gewees, en ek praat maar so met die mense, luister ek maar so, daar was die tyd gewees, waar die mens gekyk het, hoe na aan die Here hulle kan leef, nie meer nie. Vandaag kyk die mens, hoe na aan die wereld kan hy nog leef, solank hy daarom nou net nie, kan ek het maar sê, solank hy daarom nou net nie hel toe gaan nie. Hulle leef so na aan moontlik, aan die wereld, die lijn waarop hulle loop, raak al hoe dinner, en al hoe dinge dinner, en kan ek vir jou die harde waarheid sê? Voordat hulle achterkom, is hulle lang al reeds verlore. Want weet jy wat gebeur, kan ek het vir jou sê vanmorgen, hoe nader jy, oe, glory to God, ek gaan dit preek vanmorgen, hoe nader jy beweeg aan die wereld, hoe meer lig die Heilige Gees van jou leven af. Nou denk die mense, oe, die Gees van die Heere kla my nie meer aan nie, hy kla jou nie meer aan nie, want jy het sy stem al 100 keer van tevore stil gemaak. Hy kla jou nie meer aan nie, want jy is al so ver van die Heere af, jy hoor nie eers meer die stem van die Heilige Gees nie. Julle ken die story van hoe meer jy oor een draad klim, hoe makkeliker raak dit. Ek beklein nie oor, ek gee boodskap van hoop vanmorgen. En heiligmaking het verdwijn. Catherine Kuhlman sê die woorde, ek het nog 10 minute, Catherine Kuhlman sê die woorde, sy sê, I can take you to the street, en ek dink sy het gesê, I can take you to the house, where Catherine Kuhlman died. Dink oor daarin, oor die 2 miljoen gedokumenteerde geneesings onder haar bediening, I can take you to the road where Catherine Kuhlman died. Dan wonder ek vanmorgen hoeveel kinders van God is in 2020 nog werkelijk dood dat Christus in en deur hulle leef. Sjoe. Hou, denk partykeer, jy is daar. En hoe jonger jy is gewoonlik, is nou maar met, val met die jong predikertjies, soos ek 10 jaar terug. Jy denk nie, jy is nie die ou.
tot jy jouself sien in die spiegel van die Heilige Geest, dan besef jy dat hy wat dink, hy is iets, is eintlik maar niks. En saam met die vernieuwing wat uitgegaan het by die deur, het die heiligmaking by die deur uitgegaan. Ek wil het maar net terloops noem, dat jy kan nog die lewe geniet en God behaag net so terloops. Ek gaan een stelling maak en dan wil ek aanbeweeg, want ek tel iets op. As jy een skaap vat, en jy gooi hem in die modder, dan mee, hy moan, en hy kla, want die skaap is nie thuis in die modder nie. Maar as jy een vark in die modder gooi, dan moet jy sien hoe rol die ding. Want hy geniet het. Dit is die selle met die kind van God. Ek is net nie thuis in die wereld, die einde van die story. Ek mis dit nie. Ek wil klaarmaak. Glory to God. Stelling, ek gaan net vinnig aan twee goed nog raak. Die Gees van God werk nie in een huis wat daar verdeeldheid is nie. En ek praat met respect nou. Baie keer is daar soveel verdeeldheid gewees die laaste klompe jare in Pinkster. Die mense so gesit in stry en beklei, van die leiers af recht deur, tot die bestuur, so gestry en beklei, dat dit verbaas my nie, dat die Gees van God onttrek het nie. Hy sê, hoe lieflik is dit daar, waar broeders saam woon, hy sê, daar gebied ek my seun, ek wil het weer sê, die Gees van God werk nie, waar daar verdeeldheid is nie, gaan kyk in enige gemeente, as daar verdeeldheid is, is die Gees van God nie daar nie, dan praat ons gewoonlik van, sjoe, maar hier is die atmosfeer in die dienst vanmorgen. Kan ek het vir jou sê, vanmorgen gaan lees Romeine 10, ek wil net vir jou die skrif gee, dan kan jy dit self lees. Romeine 16 vers 10, praat ernstig oor die verdeeldheid in die kerk, verdeeldheid in die gemeente nummer 1, word nie toegelaat nie, en het word onmiddellik hanteer, want toe die Heilige Gees die woord van die Here geïnspireer het, het hy gewete dat verdeeldheid jaag die Gees van God by die deur uit. Daar is een manier om dinge te hanteer, sonder om verdeeldheid te veroorsaak. Dis een manier, dis waar geestelike volwassenheid inkom, en hy praat van hulle, en ek weet nog nie van sulke mense hier in Grabouw nie, hy praat van hulle, moenie my glo nie, gaan lees dit, hulle wat aanhou verdeeldheid maak, want jy kry ons party mense, dit is halve tweede natuur, om te gaan verdeeldheid saai, hy praat van hulle, en dan sê hy, verwyder hulle, verwyder hulle, want hulle vernietig Godse werk. Mag die Here gee, mag die Here gee, dat goddelike liefde weer terugkom in die kerk. Mag die Here gee, dat die gemeente weer gebind sal wees met die band van liefde. Mag die Here gee, dat die een weer die ander een sal hoor ag as homself. Mag die Here gee, dat ons weer mekaar sal dien met die handdoek in die hand, in plaas van op een troontjie te wil sit. Gaan kyk wat sal die Here doen, as die gemeentes weer verenig. Alles is nie een geveg werd nie. As ek een probleem het met my sister, dan hanteer ek dit sonder om die hele gemeente op te breek. Maar dit het nie meer gegaan oor Godse werk nie. Ek voel die inspraak van die Heilige Gees, dit het nie meer gegaan oor Godse werk nie, dit het gegaan oor wie is reg. Ek stel nie belang om reg te wees nie, ek stel belang dat die Here sy werk en sy doel kan bereik, dis al wat saak maak. Hy werk nie in verdeeldheid nie. Ek het nog nooit die gemeente gesien waar die mense die hele tyd gestry het, waar God geseën het nie. Hy loop leeg. Nog een, die Gees van God werk nie in die gemeente, waar daar heeltyd gesit en kritiseer en fout gevind word nie.
Sjoe, nou sit daar maar 'n dun lyn hè. Maar 'n dun lyn. Ons almal ken sulke mense. Ek wil nie sulke mense ontmoet nie. Here, help ons nie sulke mense in Grabouw nie, dankie. Maar jy kry mense. Al wat hulle heeldag loop en doen, is fout vind. Hulle kan in die goddelikste diens sit. Kan in die goddelikste diens sit, maar daar is altyd 'n probleem. Of die broer agter die oor het 'n noot gemis, of die prediker wat gepreek het, het nou dit gesê, of iemand wat nou in daai bank gesit het, 4 rye agter links, sê het nou dit, daar is altyd 'n probleem, dis eintlik onaangenaam. En dan het daai mense dit die manier om vir jou te sê, maar dis maar hoe ek is. Ek wil nog eendag vir iemand sê, as dit is hoe jy is, bekeer jou man, Jesus was nie so nie, en bid vir 'n gees van verdraagsaamheid. Bid vir 'n gees van verdraagsaamheid. Van weet jy wat het die gees van kritiek en fout vind gemaak? Ek het in die kerk groot gemaak, ek weet wat doen hulle met jou. Ek weet hoe lyk jy as hulle met jou klaar is. Geen klip na enige kerk toe nie, maar ek het die T-shirt. Weet jy wat maak? Een gees van kritiek. Dit vat die vrymoedigheid van die gemeente weg. Met ander woorde, die gees van God werk net nie meer nie, want behoede nou as jy een sister of een broer die naam van die Here groot maak binnen die kerk. Behoede nou as iemand opstaan en sê, die Here het my 'n woord gegee, want dan is daar weer 'n probleem, want daar sit mense met 'n gees van kritiek in God se huis. Kan ek het vir jou regheid sê vanmôre? Draai geen doekies om nie, ek sê dit vir jou regheid. Wanneer daar vryheid in die huis is, dan gaan dit gebeur, dat iemand nou en dan buite leiding optree. Maar dan moet die rest van die gemeente groot genoeg wees, om die leierskap van die kerk toe te laat, om hulle werk te doen en dit te hanteer. Maar die vrymoedigheid, is al so ontneem, die Heere gees van fout vind en kritiek, die mense is al amper bang as die gees van die Heere. Nou raak het stil, in die huis van die Heere, hy gees van fout vind en kritiek, en kan ek het so tong in die kies sê, Pinkster volk, waarvoor ek lief is, weet jy wat het hy gees van kritiek gemaakt? Dit het 'n groot presentasie van ons jong mense by die deure uitgejaag. Want elke keer as hulle in die kerk kom, dan word hulle geterroriseer oor een of ander iets wat iemand nie pas nie. Want jy sien, hy moet ons eers leer, of sy moet ons nou eers leer, om onder gesag te staan en om dit te doen, moet hulle jou ons eers heeltemal in die grond intrap en kyk of jy weer gaan opstaan. Op behoede, as iemand nou sy musiek nou verskil as jou, en behoede as iemand nou op persoon, en een groot presentasie van ons jong mense is by die deur uit, en dan wonder Pinkster, waarheen gaan ons? Ek het hierdie week met die leraar gepraat, en toe sê hy my, maar die gemiddelde ouderdom van sy gemeente is tussen 60 en 65. Toe sê ek vir hom, weet jy wat, sê as ek jou kan help, maar jy het 'n probleem, jou gemeente is vir 5 jaar toe. Want jou jong mense is die toekoms van 'n gemeente. En weet jy wat, hoe hanteer 'n mens die jong mense? Jy gee hom liefde, man, jy gee hom aandag, moenie dat die wêreld, hoor my vanmôre, ek voel die gees van God dryf my, moenie dat die wêreld vir hom vertel hoe goed hy is nie, ek en jy moet hom vertel hoe kosbaar hy is, en maak hom deel, as daar iets is, as jy iemand gewen het, en jy het sy vertroue gewen, en jy het sy respek gewen, dan kan jy hom leer, in enige manier, vang eers die vis vir jou om skoon maak, man, ek moet klaar maak, en al die goed, en die gees van God, uit die kerk uit, kom Paulus skryf vir Tessalonisense, hy sê, blus my gees, nie uit nie,
En dan net daarna skryf hy, net interessant genoeg, hy sê en veracht die profesie nie. Snaaks het hy dit nie anders toe omgeskryf het nie, want sonder die geest van God is daar ook die profesie nie, net so terloops. Ek het nou nie die emmer saamgebring nie, want ek wil iets gedemonstreer het, maar die sisters het nie daarvan gehou het, as ek hier vuur gemaakt het en met water en brood gegooi het nie. En so die Pinkster gekom, en hulle die bidtiere weg, kyk, jy kan nie bidtiere hou sonder die geest van die Here nie. Dan is een bidtiere, een vervelige bezigheid. En hulle die bidtiere weggevat, en hulle het vervang met kuieraande. Dan moet kuieraande ook wees, maar nie in die plek van die bidtiere nie. En hulle die bidtiere weggevat, kom ons kuier eerder as wat ons bid. Gesalfde lofprysing en aanbidding soos wat ons vanmorgen gehad het, saam met die span en saam met Leon hulle, het hulle by die dier uit, want van die geest van die Here moet net nie so werk, dat die gemeente kan saamsing en prys nie. Nee, kom ons vervang dit met optredes, dat die gemeente nou maar staan en kyk hoe die mense hier voorsing. En nou het jy heel tyd in die sekulêre kerk, het jy bekleierij oor wie jy die beste talent. Ek wil net baie mooi stel, ek stel nie in belang in talent nie, ek stel belang in salving. Ek kom uit die era uit waar een oom een blikkie taal gevat het, wat hy gesing het dat die Heilige Geest in die vuur van God geval het. Talent is a blessing, maar die salving is alles. Glory to God. En hulle die lofprysing is uit, en bidding, en het het een show geraak, o, ek moet stil bly vanmorgen, preek is soos vanmorgen, gaan jy nie in die kerk kry nie, nee, kom ons vervang dit met een motiveringspraakie, of die goed voel preekie, want nou affronteer die waarheid iemand, tjoe, dit raak nou stil in die huis. En die een wat jy vandag die meeste sien, ek is klaar. Die teenwoordigheid van die Heilige Gees word vervang met die atmosfeer. Kom ons kyk of ons nog een lig of twee kan bysit. Ek is lief vir die licht hierbo, dis my seuns handewerk, maar ons weet wanneer om die goed te gebruik. Ons het nie nodig om smoor, om rook, wat noem hulle die goed, smoke goed, en laserligte, en dan, ons het nie nodig om een atmosfeer te probeer, skep die, van sy Heilige Geest is klaar, en in die huis vanmorgen. Daai goed het sy plek, maar dit is nie een plaasvervanger vir die Heilige Geest nie. Plus, my geest, nie uit nie. En ek wil uitspreek, oktober maand is die maand wat die Here gaan praat, hoor wat ek vir julle sê vanmorgen. Hy is besig om altare op te tel. Hy is besig om die pilare weer in te voeg. Hy is besig met die restauratiewerk, soos nooit van tevore nie. Hoor my vanmorgen, glory to God, die Here is nog nie klaar met sy kerk nie. Ons gaan sien met ons oë, dit wat die Here besig is om te doen. Jy het vandag die keuse. Ek het vandag die keuse. Prediker, wat praat jy nou van die keuse? Net vandag vir jou sê, ek wil klaarmaak, die Heilige Gees is a gentleman. En hy is so sensitief, want hy is so heilig. Hy is so heilig. Hy is so sensitief. Die Heilige Gees dring om aan geen mens op nie. Die Heilige Gees forceer om by geen gemeente in nie. Die Heilige Gees beweeg daar waar mense nog honger is, na God toe. Waar die mense nog honger is, na hom toe. Waar die mense nog gehonger het,
na hom toe. O, weet jy, en ek weet, jylle weet waarvan ek praat, maar daar is soveel daar, wat ek beweeg, dan voel ek net die geritsel van die Heilige Gees, en boan weet ek, dis sy Gees, wat met my bemoeienis maak, halleluja, weet, ken jy nog dat, ek voel net, ek wil praat, in die richting van morgen, want hy is besig, om altaren weer op te tellen, ken jy nog die gevoel, wat die Heilige Gees vir jou sê, my kind, los alles, ek het een afspraak met jou, ek wil aan jou bekend maken, diep en ondeurgrondelike dinge, ken jy nog die inspraak van die Heilige Gees op jou lewe? Stel jy wat ek met alles los, die Heere weet, die Heere het betek hier enieke manier om te praat met elkeen, ek weet al, as die geest van die Heere my so na 12 wakker maak, en ek kan nie slaap, en ek ervaar hom, dan weet ek, dat hy wil met my praat. Hy is bezig om altaren weer op te tel. En ek praat, en ek sê dit so ver as wat ek gaan. Die Heere sien, hy bring mense met my in contact, wat ek nie eers geweet het bestaan nie, ek sê vir elkeen, ek sê vir hulle, ons het een kees vanmorgen, ons staan met die emmer in die hand, ons kan of die vuur van die Heilige Gees doodgooi, of ons kan het verwelkom, en ek bid die Heere vanmorgen, nie net vir predikante nie, hoor my, ek wil net dit ook sê vanmorgen, die werking van die Heilige Gees, ek moet het beklemtoon vanmorgen, die werking van die Heilige Gees, kom nie net van die platform af nie, ons is een lichaam, die lichaam moet leef. Dit beteken, dit het geen waarde, dat ek loop hier voor, onder die salving van die Heilige Gees, en die mense in die banke voel niks nie. Dan kan jy maar voor die TV ook sit, man.